Drinkers en jollers. 2 Korintiërs 6 verse 14 en 15 sê: Moenie in dieselfde juk trek saam met ongelowiges nie, want watter vennootskap kan daar wees tussen reg en onreg? Of watter verbondenheid kan daar wees tussen lig en duisternis? En watter ooreenstemming is daar tussen Christus en Belial? Of wat het 'n gelowige gemeen met 'n ongelowige? As jy 'n kind van God is en 'n lewensmaat soek, moet jy ook oor die volgende dink. Kies 'n maat wat die Here dien. Dis moeilik om te volhard in 'n huis waarin Jesus andersins nie geken word nie. Dis 'n eensame pad. Moenie daarop staatmaak dat jou maat gaan verander nie. Die kans is eerder dat jy gaan verander en dat jou verhouding met God sal vervlak. 'n Desperate besluit kan 'n baie verkeerde besluit wees. Kies wys. Die drinkers, jollers en partytjiediere, asook die met 'n neiging tot verslawing of selfs 'n teken van gewelddadigheid, moet beslis verbyhou. Ook jaloesie en besitlikheid is 'n rooi lig. Onthou, as dinge sleg lyk aan die begin, word dit gewoonlik net nog slegter, nie beter nie. Ja, jy is 'n kind van die koning en meer werd as dit. Moenie met minder tevrede wees nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek wil graag my lewe met iemand deel, maar nie met die verkeerde een nie. Ek wil hê my toekoms moet gelukkig wees, nie ongelukkig nie. Ek weet niemand is volmaak nie, maar ek wil vrede in my hart hê oor my maat. U vrede, lei my na daardie een. Amen. Die Here seën jou.